Oorweeg die reaksie voorgestel deur die gebalanseerde vergelyking. Watter een van die volgende is waar vir hierdie reaksie? Wanneer 2 mol swaweldioksied gevorm word, die korrekte antwoord is C, 396 kJ energie geabsorbeer. So kom ons kyk na ons reaksiewarmte. Dit is 'n positiewe waarde. Met ander woorde, delta H is groter as 0. Dit beteken ons sit met 'n endotermiese reaksie en energie word geabsorbeer. So die twee opsies wat verwys na energie wat vrygestel word, kan jy klaar elimineer. Nou, kom ons kyk na ons molverhouding. Dit is 2 tot 2 tot 1. 2 mol swaweldioksied ontbind om 2 mol swaweldioksied en 1 mol suurstofgas te vorm. Nou, ons reaksiewarmte word gegee per mol. So, streng tegnies, as ek net gou-gou dit herskryf in die verhouding 1 tot 1 tot 'n half, beteken dit dat vir 1 mol swaweldioksied om te ontbind, om 1 mol swaweldioksied te vorm en 'n halwe mol suurstof, gaan ek 198 kJ daarvoor nodig hê. Maar die vraag sê 2 mol swaweldioksied vorm. Met ander woorde, ek gaan meer nodig hê as net 198, want daar vorm nie net 1 mol nie, daar vorm 2 mol. So met ander woorde, ek gaan daai 198 vat en dit vermenigvuldig met 2, so die hoeveelheid energie wat nodig is vir hierdie reaksie om plaas te vind, is 396 kJ. En dit stem ooreen met opsie C, 396 kJ energie gaan absorbeer word.